Twee klein metaalsfere, A en B, op geïsoleerde staanders dra ladings van grootte Q en 2Q onderskeidelik. Die afstand tussen die middelpunte van die twee sfere is R. Sfeer A oefen 'n krag van grootte F op sfeer B uit. Wat is die grootte van die krag wat sfeer B op sfeer A uitoefen? A, 'n half F, B, F, C, 2F of D, 4F? Die korrekte antwoord is B, F. Volgens Newton se derde wet is daar vir elke aksie 'n reaksie van gelyke grootte maar teenoorgestelde rigting. Nou ek weet A se lading is Q en B se lading is 2Q, maar al wat saak maak is die grootte van daardie krag en dit is F. So as A 'n krag F op B uitoefen, gaan B 'n krag F op A uitoefen.